Weet jy dalk, wat sy eienaardige leesteken is hierdie? Antwoord gou vir jou maat of vir jou juffrou. Hoe word vrae gevorm? Waarom moet ons vraagsinne kan lees? En wat kom aan die einde van 'n vraagsin? 'N Vraagteken. Kom ons kyk 'n bietjie na vraagbeantwoording. Wanneer word 'n vraag gevra? Om inligting te kry en in 'n toets, 'n begripstoets, of tydens jou skoolwerk. So dit is gereeld, elke dag. Jy kan jou vraag mondeling beantwoord of skriftelik. Kry gou jou kaartjie met jou vraagwoorde byderhand. Daar is verskillende tipe vrae. Ons gaan gou kyk watter tipe vrae word die heel meeste gebruik. Jy weet, 'n swaai, swaai heen en weer. Dit is algemene kennis. Sommige vrae lok emosie uit. Hier en daar moet ons kreatief dink om 'n vraag te beantwoord. Dit kan soms harde werk wees om antwoorde uit te dink. Gebruik jou algemene kennis, dit wat jy reeds weet. Of dit wat jy in 'n storie raak gelees het, of selfs in jou skoolboek. Ons het almal emosies. Stories en soms jou skoolwerk lok daar die emosies uit. En soms moet ons dit toepas in ons antwoorde. Wie hou nou nie daarvan om 'n bietjie kreatief te dink nie? 'N Bietjie uit die boks uit te dink. Het jy al daai gesegde gehoor? Daar is nog baie ander tipe vrae wat ons kry. Maar vir hierdie les gaan ons fokus op hierdie drie vrae. Jy ken nou al jou vraagwoorde, nie waar nie? Ons gaan nou elke keer na 'n prentjie kyk. Jy gaan 'n sin lees en ek gaan vir jou vra om jou eie vraag te formuleer volgens die sin wat jy gelees het. Ek gaan vir jou die vraagwoord gee waarmee jou vraag moet begin. Probeer eers jou eie vraag maak. Jou juffrou kan selfs die video stop om vir jou 'n bietjie langer tyd te gee om jou eie vraag te bou. Daarna kan jy my vraag lees. Kyk 'n bietjie of ons vrae dalk dieselfde is. Dis sommer 'n lekker goeie leesoefening ook. Jy is meer as welkom om jou vraagwoordekaartjie voor jou te hou. Daar is meer as hierdie vraagwoorde, maar ons gaan op hulle fokus. Die beste plek om te verf is buite of by 'n tafel met koerantpapier. Dink 'n bietjie aan algemene kennis en begin jou vraag met waar. Waar is die beste plek om te verf? Onthou jou vraagteken. Ek voel vuil, maar gelukkig as ek nat verf op my hande het. Dit is 'n gevoelsvraag. Iets te doen met jou emosies. Begin jou vraag met hoe. Hoe voel jy as jy nat verf op jou hande het? Ek verf die heel graagste 'n huis met bome, blomme en wit wolke. Dink 'n bietjie kreatief en begin jou vraag met die woord wat. Wat verf jy die heel graagste?
Kom ons gaan kyk na die volgende prent. Het jy jou vraagwoorde by die rand? Kyk 'n bietjie na hierdie prentjie. Sien jy iets bekends? Dit is jou algemene kennis. Lok dit vir jou enige emosie uit? Kan jy 'n bietjie kreatief dink oor wat in hierdie prentjie aangaan? Dit is dieselfde in stories. Ons moet ook ons algemene kennis gebruik. Ons gebruik ons emosies. En soms moet ons baie kreatief dink. Kom ons gaan lees die sinne en dink 'n paar vrae uit. Kry jou vraagwoorde gereed? En nou gaan ons ons algemene kennis sin lees. Ons doen inkopies by Spar, maar vir klere gaan ons eerder na 'n groot sentrum toe. Begin jou vraag met waar. Waar doen julle graag inkopies? Hoe het jou vraag gelyk? Gebruik nou jou emosies om die volgende vraag uit te dink. Dit maak my baie bly om iets te ontvang wat my maatjie self vir my gemaak het. Begin jou vraag met die woord wat. Wat maak jou baie bly om te ontvang? Skakel gou daai kreatiewe brein aan. Ek droog blomme om 'n kaartjie te maak of ek maak vir my sussie 'n krans vir haar hare. Begin jou vraag met hoe. Hoe kan jy blomme gebruik om iets te maak? Kyk aandagtig na die prentjie en daarna gaan jy sinne lees en jou eie vrae maak. Het jy jou vraagwoorde? En hier is die prentjie. Algemene kennis. In die herfs verloor sommige bome hulle blare omdat hulle droog is en dit min reën. Begin jou vraag met hoekom. Hoekom val blare van bome af in die herfs? Nou vir daardie emosie sintuig. Ek voel gelukkig en opgewonde wanneer ek in die herfsblare kan rol. Begin jou vraag met hoe? Hoe voel jy wanneer jy in die herfsblare kan rol? En nou vir die kreatiewe vraag. Is jy gereed? Lees die sin. Ek kan verskillende prentjies met herfsblare plak. Of die blare selfs gebruik vir afdruk met verf. Begin jou vraag met wat? Wat kan ons doen met herfsblare?
Denk nou aan die prentjie en formuleer jou eie vraag. Gebruik jou algemene kennis. Lees saam met my. My hande lyk die heel grootste. Wanneer ek al my vingers uitsprei. Begin jou vraag met die woord wanneer. Wanneer lyk jou hande die grootste? Nou vir daardie emosionele vraag. 'N hartjie vorm beteken liefde en dat jy omgee vir al jou maats en familie. Waarmee moet jy jou vraag begin? Met die woord wat? Wat beteken 'n hartjie vorm? Laaste vraag oor hierdie prentjie. In die aand kan ons skaduwee prente maak met ons hande by 'n flou liggie. Wanneer? Wanneer kan ons skaduwee prente maak met ons hande? Algemene kennisvraag. Die hoogste berg in die hele wye wêreld is die berg Everest. Begin jou vraag met die woord wat. Wat is die naam van die hoogste berg in die wêreld? Volgende vraag. Ek sal baie graag 'n berg wil klim om vir myself te wys dat ek uithou vermoë het. Begin jou vraag met hoekom? Hoekom sal jy graag berg wil klim? Skakel daai kreatiewe denke aan. Dit is die heel beste om met stewige stapskoene 'n berg te klim. Begin jou vraag met wat? Wat is die heel beste skoene om mee berg te klim? Jy het nou al jou vraagwoorde? En jy weet dat die eerste sin oor algemene kennis handel. Die heel vinnigste vervoermiddel is 'n vliegtuig. Begin jou vraag met wat? Wat is die heel vinnigste vervoermiddel
Onthou jou vraagteken? En nou vir die emosievraag. Ek hou daarvan om fiets te ry, want dit laat my vry voel en ek kry boonop goeie oefening. Begin jou vraag met die vraagwoord, waarom? Waarom hou jy daarvan om fiets te ry? En nou vir die laaste kreatiewe vraag. Lees jou sin. Ek sal graag wil fiets ry by enige plek waar dit veilig is. Waar? Dit is jou vraagwoord. Waar sal jy graag wil fiets ry? Die swart pitte van die watlemoen ontkiem en word 'n watlemoen plant as ons die pit plant. Begin jou vraag met wat. Wat gebeur met die swart pitte as ons dit plant? Lees jou volgende sin. Wanneer ek my gunsteling kos eet, voel ek so gelukkig en raak ek vinnig versadig. Jou vraagsin begin dit met hoe. Hoe voel jy as jy jou gunsteling kos eet? En nou vir die kreatiewe vraag. Ons kan enige vars vrugte wat in seisoen is gebruik om 'n vrugteslaai te maak. Begin jou vraag met wat? Wat kan ons gebruik om 'n vars vrugteslaai te maak? Die veiligste plekke om rond te hardloop is waar daar geen motors is nie. Begin jou vraag met die woord waar.
daar is die veiligste plekke om rond te hardloop. As my maat my wen, sal ek eers bietjie hartseer wees, maar ek sal altyd my maat geluk wens. Dis 'n mooi ding om te doen, né? Begin jou vraag met wat? Wat maak jy as jou maat jou wen? Laaste vraagie. As ek graag wil beter raak in sport, moet ek besef dat ek elke dag hard moet oefen. Begin jou vraag met wat? Wat kan jy doen om beter te raak met sport? Hulle gebruik gewoonlik plastiek of staal om 'n glyplank mee te bou. Begin jou vraagsin met wat? Wat word gebruik om 'n glyplank mee te bou? Volgende sin. Ek voel baie benoud en bang wanneer ek van 'n baie hoë glyplank moet afgly. Begin jou vraag met hoe. Hoe voel jy as jy van 'n baie hoë glyplank moet afgly? Lees jou laaste sin. Ek kan 'n gladde stuk karton gebruik om op te sit en van 'n sandduin af te gly. Begin jou vraag met wat? Wat kan jy gebruik om van 'n sandduin af te gly? Lees saam met my jou eerste sin. Plastiek word gebruik om 'n ballon mee te maak. Begin jou vraagsin met die woord wat. Wat word gebruik om 'n ballon mee te maak? Volgende sin, lees saam. Ek skrik myself boeglam
as 'n ballon skielik bars. Begin jou vraag met hoe? Hoe voel jy as 'n ballon skielik bars? Lees die laaste sin. Daar word gewoonlik lug binne 'n ballon geblaas. Maar ons kan ook 'n ballon vul met water. Jou vraagsin begin met die vraagwoord wat. Wat kan ons binne 'n ballon sit? Ons mag nie alle wilde bessies in die bos pluk en eet nie, want dit kan dalk giftig wees. Begin jou vraag met die woord waarom. Waarom mag ons nie enige bessies in die bos eet nie? Ek sal opgewonde en bly voel as ek op 'n mooi somersdag mag bessies pluk. Begin jou vraag met hoe? Hoe sal jy voel om op 'n somersdag vars bessies te pluk? Kom ons lees die laaste kreatiewe sin. Ons kan bessies stoor in 'n mandjie, plastiekhouer of plastiekemmer as ons dit gepluk het. Begin jou vraagsin met die vraagwoord wat. Wat kan ons gebruik om bessies te stoor as ons dit gepluk het? Laaste prent en laaste vragies. Wanneer ek in my werkboek skryf, skryf ek altyd met 'n potlood of 'n pen. Begin jou vraag met die woord wat. Wat gebruik jy om in jou werkboek te skryf? Volgende sin lees saam. Ek voel op my blyste wanneer ek en my maatjie saam
prentjies kan teken. Begin met die vraag, hoe? Hoe voel jij om saam met jou maatjie te teken? En nou vir die laaste sin. My gunsteling kunstmedium is verf, maar soms hou ek ook daarvan om te teken. Laaste vraag wat jy hoef te bou, begin met wat? Wat is jou gunsteling kunstmedium? En nou dat jy weet waar vrae vandaan kom, sal dit sommer baie makliker gaan om hulle self te beantwoord. Jy kan vrae lees, vorm en antwoord. Goed gedoen.